We live in the world, we live in the land, but we are not part of it. How does it feel? Something that you see with your eyes, but you cannot touch it. That's how we are separated from our land. This land was taken forcefully from us. It was taken forcefully from us. Ons moet realisties wees, kyk. Dit is nie om dit te kort nie. Ons moet realistisch wees en ons moet volgens onze woorden werken. Want die woord van jullie sê vir ons heid om mense mag nie permit aansoek doen, mense. En dit is nie ek wat so sê nie. Dit is nie ek wat so sê nie, mense. Hulle se brief sê so. Hulle se brief sê so. Een mense groepie moet gaan by een boer. So is ons gelaat. Niet gelaat. Weggevat. Tot nou vandag toe. Weg. Maar die ou mense het al die gedink, nee, ons sal miskien weer terug doen. Daar is ek. Hulle het begin met die draad. Eerst kort draad gespat. En daarna weer lang draad. Julle kom nie net met die hek in. Julle kom nie in. Hierdie is een park. Sien, julle is een land meer. Het is klaar. So, tot nou vandaag. Die mense het nou uitgesterf. Nu ons nes